Goeiedag en baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is nou by les 13, Wag op die Here. Die geheueteks is in Psalm 27 vers 14. Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Ek lees weer Psalm 27 vers 14. Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg om nog 'n les te doen uit die boek van Psalms. Dankie dat U ons seën met insig en wysheid. Ek vra dat U teenwoordigheid nou met ons sal wees en ons harte so sal maak om U woord te ontvang. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Maandag, die 25ste Maart, die vergenoegdheid van 'n gespeende kind. Kom ons lees Psalm 131. 'n Bedvaartslied van Dawid. O Heere, my hart is nie hoog en my oë nie trots nie. Ook wandel ek nie in dinge wat vir my te groot en te wonderbaar is nie. Waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak, soos 'n gespeende kind by sy moeder. Soos 'n gespeende kind is my siel in my. Wag op die Heere, o Israel, van nou af tot in ewigheid. Die lesie vra in die begin, wat leer ons uit hierdie psalm oor ons verhouding met God? Die volk van God leef in 'n wêreld wat vol pyn is en niemand kan die versoekings en die swaar kry vryspring nie. Die hernieuwde oortuiging dat die psalmdigter 'n kind van God en afhanklik van God vir sy lewe is, troos hom egter. Dit bring hom so ver om te bely dat sy trots geen waarde het nie. Trots is misleidend. Vasgevang in die eie ek, kan 'n mens nie verder as jouself leef of dink nie. Die eie ek maak jou blind vir die groter prentjie en vir God. In teenstelling, hou die regverdigers hulle oë op God gerig, soos wat ons lees in Psalm 123 vers 1 en 2. Dit lees, 'n bedvaartslied, ek slaan my oë op tot U wat in die hemel troon. Kyk, soos die oë van die knegte is op die hand van hulle heer, soos die oë van die diensmaagd is op die hand van haar meesteres, soos ons oë op die Here, ons God, totdat hy ons genadig is. Om die grootsheid van God te bely, maak die regverdiges nederig en bevry ons van die selfgesentreerde en sinnelose ambisie. Die psalmdigter bely dat hy hom nie self besig hou met groot dade of dinge wat te wonderbaar vir hom is nie. Hiermee bedoel hy dat natuurwonders wat die menslike verstand te bowe gaan. Die moderne wetenskap toon dat selfs die eenvoudigste verskynsels soms ongelooflik ingewikkeld is en ver bokant ons vuurmaakplek is. Die groot ironie is, hoe meer 'n mens van die fisiese wêreld leer, hoe groter is die raaisels wat tevoorskyn kom. Let ook op die vergelyking in vers 2 van Psalm 131, soos 'n gespeende kind by sy moeder. 'N aangrypende versinnebeelding van diegene wat kalmte en berusting in die arms van God vind. Dit dui ook op die liefdevolle band tussen moeder en kind, terwyl die kind deur verskillende ontwikkelingsfases gaan. Hoewel ons gespeen word van leë ambisies en trots, leer die Here ons om voedsame, vaste kos te eet. Hierdie vaste kos is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te volbring. Hebreërs 5 vers 12 tot 14 lees, want hoewel julle vanweë die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer, en julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie, want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen, om goed van kwaad te onderskei. Die kinderlike vertroue wat in Psalm 131 uitgebeeld word, is 'n volwasse geloof wat deur die swaar kry van die lewe getoets en gelouter is. Dit is ook deur God beproef en getrou aan en in pas met sy woord bevind. Uiteindelik aan die einde bepaal die psalmdigter sy aandag by die welstand van God se volk.
Op die lange duur moet ons ons belewenisse met God te versekering van die kerk gebruik. Ons moet dit wat ons eerstehands oor God se getrouheid en goedheid geleer het, gebruik om te deel met andere wat vir watter rede ook al steeds sukkel om geloof aan die dag te lê. 'N Vraag ter nagedagte. Matteus 18 vers 3 sê: "Voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie verander en soos die kindertjies word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie." Wat sê Jesus hier vir ons? Wat behels hierdie begrip alles? Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, help ons tog om kinders te wees, Here, om u woord soos 'n kind in te neem, om te leer. Ons hemelse Vader, dankie dat u ons leer van hierdie woorde wat in hierdie mooi psalm geskryf is. Dankie Here dat ons kan weet dat as ons nie gereed is vir vaste kos nie, Here, weet ons ons kan na u toe gaan, dat u ons leer om hierdie vaste kos te eet, om u woord in te neem en leraars te word. Dalk nie leraars in die kerk nie, Here, maar 'n leraar vir mense om ons. Ek bid Here dat u ons sal versterk in ons geloof en sal versterk in insig en wysheid. Gaan met elkeen vandag en behoed en bewaar hulle. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.